Goeiedag. Ek is Atti Bosso van AP Kerk Pretoria Oos. Ons lees vandag Psalm 130, 'n bedevaartslied. Uit die dieptes roep ek aan, o Here. Here, hoor na my stem. Laat U ore luister na die stem van my smekinge. As U Here die ongeregtighede in gedagtenis hou, Here, wie sal bestaan? Maar by U is vergifnis dat U gevreesmag word. Ek wag op die Here. My siel wag en ek hoop op sy woord my siel wag op die Here meer as wagters op die môre wagters op die môre wag op die Here o Israel want by die Here is goedertierenheid en by hom is daar veel verlossing en hy self sal Israel verlos van al sy ongeregtighede geliefdnis hoe groot is die mensdom se sonde hoe groot is my en jou sonde Mense is vandag geneig om baie klein oortondes te dink, want wie wil erken dat hy eintlik wesenlik verdorwe, sleg sondig is? Maar hoe lyk sonde uit die oogpunt van God? Sonde is ongehoorsaamheid aan Hom, rebellie en vijandskap gemik teen Hom. Hy is 'n heilige God, heerlik groot in majesteit, ewig. Daarom is sonde so erg dat geen mens voor God se volmaakte lig sal kan bestaan nie besalom 130 vers 3 vra inderdaad as u Here die ongeregtighede en gedagtenis hou Here wie sal bestaan as die Here dit vandag vir jou vra wat is jou antwoord hierop is jou lewe jou strewe optrede gedagtes so dat jy onberispelik bevind sal word as jy aan God se volmaakte wet gemeet word Die Heidelbergse Katekismes vra kan jy dit alles volkome onderhou Met ander woorde, het jy God lief soos hy dit van jou eis? Het jy jou naaste lief soos wat die Here dit van jou vra? Of sal jy ook maar moet erken dat as die Here jou woorde, dade, gedagtes en versuim beoordeel, jy ook nie voor sy oordeel sal kan bestaan nie. Sal jy ook maar, soos jy antwoorde van die katekismus dit verwoord, moet erken dat jy van nature geneig is om God en jou naaste te haat? dat ons as gevolg van die sondeval 'n sondige natuur het wat so verderf is dat ons onbekwaam is tot enige goed en geneig is tot alle kwaad. As ons onsself in die lig van God se woord moet ondersoek, moet elkeen erken dat ons ook nie voor God sal staan nie, dat ons die verdoemenis verdien. Ons het geen verweer vir ons sondige begeertes, woorde, dade of versuim nie behalwe dat ons in ons wese sondaars is. Maar dan breek evangelie goeie nuus vir ons deur in Psalm 130 vers 4: Maar by U is vergewing dat U gevreesmag word. God is in sy wese regverdig, daarom kan hy ons oordeel. Maar hy is ook in sy wese barmhartig. Daarom is hy 'n God wat vergewe. Hy bring sy volk tot belydenis van sonde. En wanneer hulle in ootmoed voor hom erken en bely dat hulle sondig is en sonde doen, dan vergewe hy. Hy stoot ons sondige aardheid, so stoot ons sondige aardheid ons nie van die Here af weg nie, maar trek hy ons nader aan hom. Hoe kan hy regverdig wees as hy mense wat nie voor hom kan staan nie vergewe? Wat gebeur met die skuld van mense? In Jesus Christus sien ons God se regverdigheid en barmhartigheid. Ons Here Jesus dra die straf. Hy betaal die skuld volkom. Maar hy skenk uit genade die geregtigheid wat hy verwerf het aan sy kinders en daarom word ons skuld om Christus ontwil vergewe. Elke keer as ons ons skuld voor hom bely, ontvang ons die volkomme vryspraak en vergifnis wat Jesus Christus bewerk het laat ons hom dan met opregtheid van hart dien en vrees. Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir genade. Die genade wat aan ons geskenk word omdat ons Here Jesus die verlossing vir ons bewerk het. Amen. 'n Geseënde dag vir jul almal.